fusie, wil jy nog 'n peanut hê? Oh, lekker, lekker, lekker. Hey, hallo maats. Is dit lekker om julle te sien? Ek het lanklaas met julle gesels, né? Maar nou ja, Oupa Moses is ook 'n bietjie besig gewees. Weet jy wat koop ek in die winkel? Ek was by die winkel en ek koop toe hierdie geraamtetjies. Ja, en ek koop toe hierdie geraamtetjies. Kyk hierso. Dit is nou nie lelik, né? Maar dit is so oulik. Kyk al, dit is speak no evil, see no evil, hear no evil. Sien julle die oortjies? Is toegemaak met die, ja, is toegemaak met hulle handjies, né? Nou daar was eers, was dit apies gereeds wat gesê het, see no evil, hear no evil, and speak no evil. Ja, so, hierdie het my nou laat dink aan iets. Vooral hierdie, speak no evil. Nou, ek het gedink aan die storie van Matteus. In Matteus sê die Here vir ons, nou Matteus is in die Nuwe Testament, in Matteus 28. Nou maats, as julle nie self kan lees nie, dan moet julle vir ouma of oupa, mamma, papa of ou boet en ou sis vra, enige iemand wat kan lees, né? Nou gaan lees julle in Matteus 28 van wat die Here sê ons moet doen. Dan moet jy nie jou hand voor jou mond sit nie. Jy moet dan doen wat die Here vir jou sê. Hoor jy wat sê hy? Nou, ek wil net vir julle sê, dit is net na Jesus gekruisig was en toe hy opgestaan het uit die dode, né? Toe kom hy na sy disippels, toe hy het verskyn voor hulle. Hoor jy wat sê Jesus vir hulle? Toe hulle hom sien, dis nou die disippels, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het, party het gedink, ek wonder, want hulle het nie verstaan wat Jesus bedoel het, toe hy gesê het, hy gaan opstaan uit die dode uit nie. Maar hulle het later verstaan. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee, in die hemel en op die aarde. Is dit die kruid nie, om te weet, ons God kan alles doen oral. Gaan, hoor jy wat sê hy vir sy disciples. Hy sê, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disciples. Mans, wat Jesus sê is, gaan na die mense toe, oral, en gaan maak hulle disciples. Is dit die kruid nie? Nou weet julle, ek het 'n baie goeie maatjie hier by my vandag, iemand wat by ons kom kuier het, en dit is Jo, Pieter, dit is lekker om jou te hee. Ek kan jy lekker maaikies, hier kan jy ek nou lekker. Ja? En jy is ons van? Ja, daar ver in die Noordkap. Oh ja, en ek weet daar is een paar kinders wat jou baie goed ken. Ja. Wil jy vir hulle sê? Hallo maaikies, hulle by Kambroe. Ek hoop jy is soet en rus lekker, ne? Ja, dan die Pietro is een sendeling in Loriesfontein, ne? Nee. Is dit die Loris? In Vryzerburg. Oupa Moses? Ja, Vryzerburg. En ek weet, ek en Tannie Pietro het al baie gesels. Sy is so lief vir julle daarmee kan. So, Tannie Pietro, ek wil gehoor, wat is 'n sendeling? Hy weet jy, Oupa Moses, 'n sendeling is wat iemand wat Jesus in sy hart dra. Want weet jy, eintlik is ons almal sendelinge, né? Is ons almal sendelinge? Ja, want dit is die groot opdrag van die Here. Well, wat is 'n opdrag? Wat beteken dit? Opdrag beteken, die Here gee vir jou iets om te doen, ja? En dan moet jy dit gaan doen. Oh, dis 'n opdrag. So kom ons oor, ja, en toe? En toe het hy my gestuur na Vryzerburg toe. Oh. En daar sê ek 'n sendeling, maar jy geweet, in die Bybel, is daar twee groot sendelinge gewees. Wie was dit? Jesaja, ja? En Paulus. O ja. Hulle het die evangelie uitgedra. Nie net in hulle dorpie nie, soos wat jy gesê het nie. Ja. Hulle het na al die nasies toe gegaan. Hoor jy hulle maatjies dit? So dit is dan wat jy gedoen. Die Here het vir jou gesê, ek gaan jou stuur en ek gaan na die dorpie toe. En daar gebruik die Here jou as 'n sendeling. Ja. Nou, ek wil vir jou vra dan in Petro, as daar maatjies is wat graag sendelinge wil wees,
Wat moet hulle eers 'n eksamen skryf of, nee, of moet hulle gewigte optel? Wat moet hulle doen? Nee, hulle moet net lief wees vir die Here. Die Here hulle ook gebruik. Ja, hy gebruik ons almal. En maar, hoe oud moet jy wees? Moet jy so oud wees of kan jy so oud wees? Nee, Oupa Moses, weet jy, jy kan al 'n sendeling word, al is jy baie klein. Oh. Want jy weet dan ons wie is Jesus en dan kan jy vir mama en papa en al die mense vertel wie is die Jesus. Oh, so, maaikies, as ek die drek bestaan, jy kan by die school een sendeling wees, ne? Ja. En jy kan vir die maaikies gaan vertel van die wie Jesus. Ja, dit moet lekker wees. Oet is lekker. Ja. So, Peter, baie dankie dat jy by my kom kuier het hier in Vishoek. O, dis maar so groot voorreg, Oupa Moses. O, ja. Jy moet een van daar vir ons kom kuier, nê? Waar is dit? In Vryseburg. O, ja, daar by Kambro. Ja. Ja, nee, ek sal verseker kom kuier vir jou. En die maaikies het ook gesê, ek moet vir jou baie groete sê. En vir Jacusa. O, ja, hoor jy na Jacusa? Kambro sê vir jou hulle. Ok, maaikies, dit was vir my so lekker om met Tannie Petro te pad. Praat al die pad van Vryseburg af. Dit is klomp ure se ry. Ure en ure se ry. So, ons moet ook gevra dat liewe Jesus al sal beskerm wanneer jy sy nood teruggaan. Hey, maats, so wat Tannie Petro sê is, dat maak jy saak hoe klein jy is nie, of hoe groot jy is nie, jy kan vir liewe Jesus werk. Jy kan ook 'n sendeling wees. Ek dink dis awesome. Jy moet net liewe Jesus in jou hart hê, nê? Nou, jy kan dit by die skool gaan doen, veral by die skool. Kan jy daar vir die maatjies vertel van die Jesus, en jy kan vir groot mense ook vertel, jy hoef nie net dieselfde ouderdom as jy nie, vir groot mense ook, nee. Nou ja maats, ek gaan goodbye sê vir julle, maar voordat ons goodbye sê, gaan ons eers bid. Kom ons maak ons oor toe. Hey, los my kek. Kom ons maak ons oor toe. Hierbare Here Jesus, vreeslik baie dankie dat u saam met ons is. Dankie dat ons weet, Here, U is lief vir ons, maar nie saak hoe groot ons is, hoe oud ons is nie. Here, ons vra dat U ons sal beskerm deur die week. Ag Here Jesus, en daar waar mense in ons pad kom, by die skool, by die speelterreine, in die dorp, dat U ons sal help om altyd U woord te kan verkondig, soos Tannie Petro, wat 'n regte sending is, Here. Ons vra ook dat U dan vir Tannie Petro ook sal seën en vir haar ook sal gee al die goed wat sy nodig het om nog meer te kan vertel van die Jesus. Seën ook die kinders daarby kan proos, liewe Here, en gee dat alles sal regloop daar. Here, ons is lief vir U, ons het U nodig. Ons sê amen. Nou ja toe, dis tyd vir goodbye sê. Baie Tannie Petro, baie dankie dat jy by ons kom kuier het, en ek gaan binnekort kom kuier daar by julle. Ja, hoor. En ons is so opgewonde. Ah, great. Nou ja toe, ek sê vir julle, arrivari, tjurs vir eerst, sê goodbye, sê goodbye. Hy is vol van het. Tjurs vir eerst, la la la.